waaroor ek sing. Is die nacht toe ek en jy die meldtrein aan en aan die nacht en rui tot ander kant. Die ding dong gong van die breakfast white in die gang verby. Dit was my wake up call my lief. Jy het gesê wees asseblief lief vir my, maar ek het gedroom ons het in Beaufort West gaan woon. Ek kon nie meer slaan.